genaamd Babe. En hulle het my uitgenooi vandag by Ramkats jaarlikse bijeenkomst om bietjie vir 10 doofstom kinders van Trans-Oranje Skool vir Dowes klas aan te bied. So ek het vanoggend begin om van hulle maar die mees basiese beginsels van 'n hengel, varswater hengel, oewer hengel van hulle te wys om 'n knoopie te maak, om 'n deegie aan te maak met koekmeel en water en om dan soos 'n wurmpie te draai en om die hoekie te sit. So hulle het dit by hulle self nou gedoen. So as hulle dit nou vorentoe gaan visvang, kan hulle dit nou by hulle self dan nou doen. Dan het ek ook vir hulle gewys ook om bol aan te sit, hulle noem dit 'n voerbol, om die vis nou nader te trek, te lok en dan by die bos natuurlik in die deegie, wat in die hoekie is en dan vang jy nou jou vis. En dan laastens die derde wat ek bespreek het was, om met die visstok in die water in te kan gooi en ook reguit te kan ingooi, want visserman is baie sensitief. Dus mense veral oor hulle lyne gooi, so ek moes vir hulle perfect verduidelik hoe om in te gooi na hulle is. Hulle het ook dan nou bietjie gaan visvang hier langsaan en Dewald die een oukie, hy het 'n baie mooi baber ook van 1.3 kilos gevang en hy is verskriklik trots op dit. So ja, dit was die dag wat ek met hulle bespreek het hier.